Op een keer daar een man naar Jezus toe gekomen en gevraagd: Heere, leer ons bid. Dat is waar ons vandaan gaan kijken. Specifiek die antwoord wat Jezus gegeet. Hoe Jezus gehoor gegeet aan die verzoek. Maar ik wil vragen dat ons het ook ons verzoek maakt vanavond. En dat ons biddend naar de Heere toe gaan en vraag: Heere, leer ons bid. Voordat ons daarbij komen, wil ik net eerst ter inleiding vir die aantoon uit die Bijbel uit, wat is die plek van gebed? Wat was die plek van gebed in Jezus' leven? En wat was die plek van gebed in die leven van die vroege gemeentes, die vroege christenen? Ik ga een klompie skrifgedeeltes vir die voorlees. En dit gaan vir ons een idee gee van wat die plek van gebed was. Eerst in Jezus' leven. Lukas 3 vers 21. Toe al die mense hulle laat doop het, is Jezus ook gedoop. En terwijl hij staan en bid, het die hemel opgegaan. Lukas 5 vers 16. Hij het om altijd weer in eenzame plekken afgesonder en daar om daar te bid. Lukas 6 vers 12. In daar die tijd het Jezus uitgegaan naar die berg toe om te bid en die hele nacht deurgebring in gebed tot God. Op een keer, terwijl Jezus een kant bezig was om te bid, het sy disciples bij hom aangekom. Lukas 9, 28. Omtrent 8 dagen nadat Jezus hierdie woorde gesê het, het hy vir Petrus en Johannes en Jacobus saamgeneem die berg op om te gaan bid. En dan Lukas 11 vers 1. Jezus was ergens op een plek bezig om te bid. Jy sien, dus alsof, als iemand vir Jezus gesoek het, dan kry hy hom maar in baie gevalle waar hy bezig is om te bid. Toe Judas Iskariot Jezus wou gevangen neem, en hy nie seker was waar Jezus is nie, was het eindelijk baie makkelijk. Hy het net na Getsemane toe gegaan, want hy het geweet hy gaan Jezus daar kry, bezig om te bid, en het het ook so gebeur. Jezus het dikwijls een hele nacht deur gebid. Het jy al een nacht deur gebid? Het jy al een uur lang gebid? Dat is een uitstekende handleiding oor leer ons bid. Leer ons om nie net 2 of 3 minuten te bid nie, maar leer ons om een uur te bid. Leer ons om een paar ure aan mekaar te bid. Die van julle wat belangstel, ek kan na die tyd vir julle die naam geef van die handleiding. Dit is hoe gebed nie net deel van Jezus' leven was nie, maar dit was een levenswijze by hom, om te bid. Die eerste gemeentes, kom ons lees hier een paar gedeeltes. Handelinge 2, al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan allemaal uitgedeel volgens elkeen sy behoefte. Hulle het allemaal elke dag getrouw by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskapelike maaltijd gehou, hulle kos met blijdskap en in alle eenvoud geëet en God geprys, en die hele volk was hulle goedgesind, en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Nou, hierdie gedeelte is vir ons die beskrywing van een modelgemeente, dit is hoe elke dominee begeer sy gemeente moet wees. Hoekom het het so goed gegaan met hierdie eerste gemeente in Jerusalem? Amper sê ek die Gereformeerde Kerk Jerusalem. Hoekom het het so goed gegaan? Ek wil nog een gedeelte lees, wat vir ons beskryf hoe dat hulle net uitermate geseën was. Handelinge 4. Die groot getal wat gelowig geword het, was een van hart en siel. Niemand het sy goed vir homself gehou nie, maar hulle het alles met mekaar gedeel. Die apostels het kragdadig getuig dat die Here Jezus uit die dood opgestaan het en die genade van God was groot oor hulle allemaal. Nie een van hulle het gebrek gelei nie, want die wat grond of huise besit het, het het verkoop en die verkoopprys daarvan gebring en vir die apostels gegee, die het dan uitgedeel volgens elkeen sy behoefte. En dan is daar een vers in Handelinge 9, wat allerweer beskou word as die definisie van een suksesvolle kerk. Daar staan: in die hele Judea, Galilea en Samaria
het die kerk een tijd van rust en vrede beleef, dat het gevestig geraak en in gehoorzaamheid aan die Heere gelewe. Die kerk is door die Heilige Geest versterk en die ledetal het toegeneem. Nou is die vraag, wat moet mens doen om een gemeente op hierdie vlak te krijgen, om een gemeente so te laat functioneren? Hoe dit gebeur met hierdie eerste gemeentes, dat hulle so een uitnemende voorbeeld is van kerkwees, soos wat die Heere dit wil hê? Hier is die antwoord, hier is die antwoord, ek begin voor in Handelinge, Handelinge 1 vers 14, hulle het allemaal eensgesind volhard in gebed, saam met een aantal vrouwen. Handelinge 2 vers 42, hulle het heel hartig toegelê, op die leer van die apostels, en die onderlinge verbondenheid, die gemeenschappelijke maaltijd, en die gebede. Handelinge 6 vers 4, hier praat die apostels, dan sê hulle, ons sal dan al ons aandag aan gebed en bediening van die woord bly gee. Handelinge 12 vers 12, met die gedachte is hy naar die huis van Maria, waar baie gelovige saam was om te bid. Mens kry so die idee, hulle het meer gebid as wat hulle na preke geluister het, of selfs gesing het. En dit is die geheim achter die rijke seëninge wat die vroege gemeentes beleef het. Gemeentes wat net dramatisch gegroeid het. Op een dag 3000 in Jeruzalem, kort daarna nog 2000. En waarschijnlijk was dit net die mans geweest. Dan kom die vrouwens en kinders nog bij. Die kracht van gebed moet ons nooit onderskat nie. Die centrale, oorheersende plek van gebed in die leven van een gelovige moet ons nooit miskyk nie. Dit is een levenswijze. Maar nou is daar baie mense wat sê, ek sukkel bietjie om te bid. Ek weet nie wat om te bid nie. Ek wil ook graag, as die Heere Jezus hier was, vir hom gevra, Heere, leer my om te bid, asseblief. Kom ons vra die vraag. Heere, ons is op die punt om uit die woord te lees en ons gaan hierdie gedeelte aanhoor met hierdie versigtiging in die hart. Heere, leer ons bid. Gee aan ons die gebedsvrymoedigheid. Gee aan ons gebedsvreugde. Laat het vir ons lekker sal wees, dat ons onszelf nie kan terughou nie. En seën ons nou, wanneer ons na u woord luister. Amen. Goed. Lukas 11. Jezus was ergens op een plek bezig om te bid. Toen hy klaar was, sê een van sy disciples vir hom, Heere, leer ons bid, soos Johannes ook sy volgelinge geleer het. En hy sê vir hulle, wanneer julle bid, sê dan, Vader, laat uw naam geheilig word, laat uw koninkryk kom, gee ons elke dag ons dagelijkse brood en vergeef ons ons sondes, want ons vergewe ook elkeen wat teen ons oortree, en laat ons nie in versoeking kom nie. Verder, sê hy vir hulle, sê nou een van julle te vriend, en jy gaan in die middel van die nacht na hom toe en vra, vriend, leen my bietjie drie brode, want de vriend van my, wat op reis is, het by my aangekom, en ek het niks om aan hom voor te sit nie. En die ander antwoord van binnen af, moet my nie lastig val nie, die deur is al gesluit, en ek en my kinders is al in die bed, ek kan nie opstaan om het vir jou te gee nie. Ek sê vir julle, al sou hy nie opstaan en dit vir hom gee omdat hy sy vriend is nie, sal hy toch opstaan en om alles gee wat hy nodig het, omdat hy hom nie skaam om aan te hou vra nie. Ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vra, ontvang. En elkeen wat soek, kry, en elkeen wat klop, vir hom sal oopgemaak word. Is daar een pa onder julle, wat as sy seun vir hom een vis vra, vir hom een slang sal gee in plaas van een vis, of as hy een eier vra, vir hom een skerpioen sal gee? As julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel nog baie meer. Hy sal die Heilige Gees gee vir die wat vra.
Hierdie jong man het vir Jesus gevra, Here, leer my bid. Hy het eintlik bedoel daarmee, Here, leer my so bid dat my gebed krag sal hê. Leer my so bid dat hierdie gebed verhoor sal word, dat het by die Vader sal uitkom. Here, leer my die regte gebed, leer my die regte formulier bid. Want dit is wat die Jode destyds geglo het. Daar was 'n redelike stryery onder hulle oor watter formulier gebed, en van hierdie formulier gebede het hulle baie gehad. Watter formulier gebed is die beste een? Watter een gaan die meeste krag hê? Watter een gaan verseker by die Vader uitkom? Van hierdie formulier gebede was lang gebede gewees, en hulle het dit uit lokoppe uitgeleer. Baie keer op die straathoeke gestaan, en hulle hierdie formulier opgesê. En dan was hulle baie tevrede, omdat hulle die regte woorde uitgespreek het. Of hulle in hulle hart werkelijk bewus was van God, en hulle gedagtes werkelijk gekonnekteer het met God, dit is een ander vraag. En so kom hierdie man, en wat hy eintlik vra is, Here, geef ons net die regte formule. En Jesus kom toe en in lyn met hulle vraag en in lyn met hulle verwagting gee Jesus aan hulle die volmaakte formule. Hy gee aan hulle die Onse Vader wat ons vandag nog het. En nou kom eens jou indink, laat hierdie man baie selftevrede omgedraai het en hy stap daar weg en hy sê, "Da's hy, nou het ek dit. Nou het ek die volmaakte formule uit die mond van my Here. Nou weet ek hoe om te bid." En vir hom was dit waarskynlik die einde van die les, die volkome antwoord wat hy by Jesus gekry het. Maar nou staan daar in Lukas 11 vers 5, verder sê hy vir hulle. Nou, hierdie woordjie verder is nogal veelzeggend hierso. Ons moet die betekenis van die woordjie verder nie miskyk nie. Verder beteken, dis nog nie die einde van die les nie. Dis nog nie Jesus het nog nie klaar geantwoord nie. Nou gaan hy verder. Nou gaan hy aan. Dis asof Jesus sê, my vriend, om net die regte formule te hê, selfs al is dit 'n volmaakte formule, is nog nie genoeg nie. As jy daai formule kan opsê, het jy nog nie geleer hoe om te bid nie. My antwoord gaan verder. Moenie dink as jy die regte formule opgesê het, nou het jy jou plig nagekom en die saak eindig daar nie. Moenie dink nou het jy presteer soos wat die Here van jou verwag en nou behoort die Here baie tevrede te wees met jou nie. Jy weet nie wat gebed is as jy net dit sien as gebed nie. Daar is nog 'n verder in my antwoord, sê Jesus. En dan gaan Jesus aan. En hy sê, hy vertel 'n baie kort gelykenis van 'n man wat in die moeilikheid is, hy het 'n probleem, hy kan dit nie self hanteer nie, en hy gaan na 'n vriend toe, en hy sê vir hom, vriend, kan jy my help met hierdie probleem? En dan stel hy hom vir 'n oomblik voor, dat hierdie vriend nou bietjie snaaks is, en hy sê, nee, ek kan jou nie help nie. Maar Jesus stel net hierdie opsie as 'n moontlikheid om daardeur te sê, dis eintlik ondenkbaar. Dit sal nie so gebeur nie. Want hierdie man het vrymoedigheid geneem om na sy vriend toe te gaan. Hy het hom nie geskaam nie. Hy het vertroue in sy vriend gestel. En daarom sal hierdie vriend opstaan en hy sal hom help in sy nood. Nou, kom ons stop net eers hier. Hierdie man wat nou 'n probleem het, kom ons dink ons nou in hoe hy nou by homself gedink het, hoe gaan hy hierdie probleem hanteer. Hy het eers gedink, goed, ek moet nou gaan hulp vra, na wie toe sal ek gaan? Ek sal na vriend A toe gaan, en ek sal vir hom gaan vra, jong, ek het 'n probleem, kan jy my help? Maar onmiddellik besef hy, ja, nee, ek weet nie of vriend A gaan lus wees om my te help nie, want vriend A is nie iemand wat graag uit sy pad uit gaan om iemand anders te help nie. Ek het nie vrymoedigheid om na hom toe te gaan nie, ek vertrou hom nie regtig nie.
Ek sal na vriend B toe gaan. Dan denk ek, maar vriend B het self niks nie. Hy het nie die proviant, die logistiek om my te help met enige iets nie. Ek vertrou, dit gaan nie help nie. Nee wat, ek sal na vriend C toe gaan. Maar wacht bykie, vriend C is ook een baie selfsugtige en een moeilike en een halige man. Baie gemaksugtig, hy sal my nie, ek glo nie hy sal my help nie. Ek het nie daai vertroue in hom nie. Maar dan het ek nog een vriend. Ek sal na hom toe gaan. Hoekom? Want ek vertrou sy karakter. En hy die type karakter wat gaan maak dat hy met vreugde gaan opstaan uit die bed uit en hy gaan vir my gee wat ek nodig het en hy gaan my help in my probleem. Kan jy sien wat gebeur hier? Hierdie man wat in nood is, gaan met vrymoedigheid, sonder om te skaam, na hierdie vriend toe wat ek laaste genoem het. En die feit dat hy na hom toe gaan, is een verklaring van sy vertrouwe in die karakter van daai man. Met ander woorde, die feit dat hy na daai man toe gaan, beteken hy eer daai man. Dit is asof hy vir hom sê, vriend, ek het niemand anders nie, maar ek ken jou karakter. Ek weet, jy sal bereid wees om my te help. Jy gaan my nie teleerstel nie, want ek weet, jy is een man wat omgee. Jy is een man van liefde. Jy is een man van selfloosheid. Dit gaan nie net oor jouself nie. En dit is wat gebed is. Gebed is om na ons Vader toe te gaan met vrymoedigheid, sonder om jou te skaam, met daai vertroue van ek kan na my Vader toe gaan, want ek ken sy hart. Ek ken sy karakter. Ek weet wat sy type God is my God. Ek weet hy is een God wat vir sy kinders net die beste wil gee. En selfs al gee hy dit nie altyd soos wat ek het wil hê nie, dan weet ek steeds, hy gee dit op 'n manier wat vir my beter is. Selfs al verstaan ek het nie nou nie, eendag sal ek het verstaan. Wanneer mens na jou Vader toe gaan, dan is dit 'n beoefening van 'n spesifieke verhouding, 'n vertrouensverhouding. Dit is die beoefening van jou kennis wat jy van jou Vader het, wat nie maar net 'n verstandskennis het nie. Dit gaan nie maar net daar oor om al Godse eienskappe uit jou kopie te gaan opsê nie. Dit gaan daar oor dat jy hierdie eienskappe so vertrou en dat het jou lewe so bereik, so verryk, dat het jou aktiveer tot levende gebed, deurlopende gebed. Wanneer jy bid tot God, en jy doen het werklik in vertroue, dan is jy besig om God te eer, om sy naam groot te maak. Jesus sê, julle wil die regte formule hê, maar dis nie julle probleem nie. Probleem lê nie in die regte formule nie. Of die oplossing lê nie in die regte formule nie. Die oplossing lê in 'n vertrouensverhouding met die Vader. Probleem lê in daai intieme verhouding met God waarin ek hom ken. En dan gaan Jesus nog verder. En hy sê, kom ons gesels bietjie oor God se karakter. Hy sê, kom ons vat die voorbeeld van aardse paas, iets wat bekend is, vandag nog. Hy sê, is daar 'n pa onder julle? As daar 'n pa wat 'n kind het, en die kind vra vir hom, vir die pa een vis, die pa gee vir hom 'n slang. Of as die kind kom en hy vra vir die pa brood, en die pa gee vir hom 'n klip, of die pa gee vir hom 'n skerpioen, iets wat gevaarlik is. Dis asof Jesus sê, maar dis ondenkbaar. 'n pa doen dit toch nie. Ons beleef het elke dag, dit gebeur nie. Instinkt neem net oor, al is het 'n pa met wat se slegte karakter, instinkt neem net oor en jy gee vir jou kind wat vir hom die beste is. En dan sê Jesus, as julle wat van nature sleg is, julle aardse paas,
dan weet om goeie dinge te gee. Hoeveel te meer, ek wil amper sê, hoeveel duisendmal te meer, sal julle Vader nie aan julle goeie dinge gee nie. Dis logies. Dit is die karakter van ons Vader. Mens kan op baie ander plekke gaan hulp soek. Jy kan maar jou lysie maak, ek gaan na die een toe, maar dit gaan nie werk nie. Ek gaan na vriend B toe, vriend C toe, maar ek het 'n Vader in die hemel. Ek ken sy karakter, ek vertrou hom. Ek kan na hom toe gaan. En dan gaan ek na hom toe. Kan jy sien, wat is die verskil tussen 'n formule en vertroue? 'N formule is 'n koue, kliniese, mooi uitdrukking, mooi formulering, wat ek opsê. Dit raak nie my hart nie. Dit is koud. Vertroue is iets warm. Dit is 'n verhouding. Dit is 'n verhouding waarin ek intree, waar ek veilig voel, waar ek geborge voel, waar ek troos kry, waar ek krag ontvang, waar ek ondersteuning kry, waar ek hoop kry. En wanneer jy in hierdie vertroue na die Here toe gaan, dan weet jy, ek hoef nie te presteer nie. Ek hoef nie hier 'n meesterstuk uit te haal voordat die Here my gaan verhoor nie. Ek kan maar met my stamelende gebed na die Here toe gaan. Ek kan maar struikel oor my woorde. Ek kan maar my taal gebruik so swak as wat dit is. Die Here sal verstaan. Ek kan maar op hierdie manier na die Here toe gaan. Ek hoef nie te presteer nie. Hoekom? Ek ken my Vader se hart. Ek ken sy karakter. Ek weet, hy sal my vergewe, hy sal my verstaan, hy sal my nie verwyd nie, en hy sal vir my gee wat ek nodig het. Gebed is 'n intieme saak, want jy praat met jou Vader, jou Papa Vader, jou Abba Vader. Gebed is 'n beoefening van jou verhouding met die Vader. As jy nie daai verhouding met jou Vader het nie, dan gaan jy moeilik kan bid. As jy daai verhouding met die Vader het, maar jy bid nie, gaan daai verhouding kwyn. Dit beloof ek jou. As jy nie deur Jesus Christus bid nie, dan gaan jy bid soos wat die Jode in die Ou Testament gebid het, en soos wat die Jode vandag nog bid. Hulle bid na 'n God wat ver is en hoog is, onbereikbaar. Deur Jesus kom die Vader baie naby. Gaan lees maar Hebreërs 10 van vers 19 af. Terwyl ons vrymoedigheid het om toe te tree tot God, laat ons tot God nader deur die bloed van Jesus. Hoe beter jy vir Jesus ken, hoe beter gaan jy die Vader ken. Want niemand kom na die Vader toe nie, behalwe deur Christus. En as ons dan bid, dan gee die Vader wat ons nodig het. Soos 'n klein seentjie wat op sy pa se skoot sit, en die pa sit met 'n knipmes, dan sê die seentjie, pa gee vir my daai knipmes. En dan vat die pa die knipmes en hy maak hom toe, en hy gee hom vir sy seentjie. Hy gee wat die seentjie gevra het, maar hy gee dit op 'n ander manier. Want hy weet, nou is daai knipmes nie gevaarlik nie. So gee die Vader ook vir ons dinge op 'n ander manier. Want die Here weet wat is die beste vir ons. Selfs al verstaan ons dit nie. Soos arme Job, wat deur sy lewe hoeveel dinge deurgegaan het, en nie verstaan het, hoekom moes al hierdie dinge met hom gebeur nie. Want hy het nie gesien wat agter die skerms aangaan nie. Eers in hiernamaals het Job dit verstaan. So is het ook vandag met ons. Die Vader gee vir ons wat ons nodig het. Wat gee die Vader vir ons? Wat wil die Vader vir ons die graagste gee? Dit staan in die 13de vers, waar daar staan, as julle wat sleg is, dan weet om goeie dinge vir julle kinders te gee. Hoeveel te meer nie julle Vader wat in die hemel is nie. Hy sal die Heilige Gees gee aan die wat hom daarvoor vra. Kyk, hier het ons nou een verklaring van die Vader in sy woord. 'N verklaring van gebedsverhoring. As daar een ding is waarvoor ons vra en waarvan ons kan seker wees die Here sal dit gee, dan is dit 'n gebed om die Heilige Gees.
want dit het ons nodig. Daarsonder kan ons nie klaarkom nie. En ek wil afsluit en ek wil u vra, kom ons maak gebed om die Heilige Gees deel van ons normale gebedslysie elke dag. En hoe meer die Here hierdie gebed verhoor, en hoe meer hy die Heilige Gees aan ons gee, en hoe meer ons vol word van die Heilige Gees, en deur die krag van die Heilige Gees werk, hoe meer gaan ons tot die Vader bid ook, hoe sterker word ons gebedslewe, en hoe meer raak dit vir ons een vreugde, en nie een plig, of een pligpleging nie. Geliefde gemeente, die Here seën u in die uitoefening van die gebedslewe, die Here seën u wanneer u in persoonlike verhouding met die Vader tree in gebed. Amen.